Dit is voor onze vriend vanavond, om voor Thijs te ron op die lucht te heen. Hij is een van die zendelingen wat onze gemeente ondersteunt. En ik is dankbaar, Thijs, dat jij je programma zo gereed hebt om nu bij ons te wees. En ik wil voor jou vragen, ik weet jy het baie rondgegaan, maar kom ons begin vanavond, dan vertel je voor ons iets voor jezelf. Vertel voor ons met jouw story, jouw getuigenis, hoe het jouw pad geloop om te wees waar je vanavond is. Ons luister graag naar jou. Ja, ik zal maar kortlik wees met die getuienis, want dis, daar is maar baie in. Maar in kort, my lewe voordat ek tot bekering gekom het, was basis maar een goeie kerklewe. Selfs toe ek begin werk het, getrou kerkdienste bywoon, lid van die kerk, selfs diaken geword. En eintlik totaal onbewus dat ek nie regtig gered was nie. Totdat een vriend van my in Palaborro my genooi het na die evangelisatie kursus toe. En ek onthou nog baie goed hoe ek letterlik dit in my gedagtes afgemerk het, weet wat ek nou al doen, ek woon die dienste gereeld by, my geld wat ek gee, die manne bid hier, en al die goede wat gedoen moet word in jou kerklewe. Maar om te getuig was my baie dat ek soekend was, nie, hoewel daar was ding in my lewe op daai stadium, wat my al begin laat, met die eerste diens, die eerste preek, nog, toe die prediker Matteus 4 vers 19 lees, waar Jesus sê, volg my en ek sal julle vissers van mense maak, het het net my skielig getref, maar vir wie volg ek dan al die jaar, ek was 30 jaar oud, was in 1991, op een wonderbaarlike manier, ek kan het nie menselijk beskryf besef, dat ek ken die Here nie, ek is nie een Christen nie, ek is verlore, en ek het nou daar die aand, aan die einde van die eerste dagse kursus en opleiding, het ek net daar in die kamer, ons was in Springs gewees, by mense oornacht, ek het een kamerkie gehad wil, en ek het net daar op my knie gegaan, en met die Here begin praat daar en het vir hom sê, ek weet nie eens hoe dit gebeur, dat ek in die situasie is nie, maar vanavond gee ek oor. Ek sal nie sê, ek het alles recht verstaan, die evangelie tot in sy diepte verstaan, verseker nie, maar wat ek weet, is ek het die volgende dag, het ek een ander mens opgestaan, en my lewe het, wat mense noem het, een morele wonderwerk beleef, want ek was nie so soetsientjie gewees op daai stadium nie, soet jong man nie, maar alles het verander. Ek kon net nie meer terug gaan na my ou lewe toe nie, al my begeertes het verander, en ek was by Sasol ingenieur op daai stadium, saam met Gustav gewerk, en so met die jaar en half het ek net besef, maar ek het nou ander begeertes, ek wil baie graag meer voltyds vir die Here werk, vooral ook nog na my bekering die dag, wat die Here regtig bevrydingswerk in my lewe gedoen het, magte van sekere liste en verslawing so goed gebreek het, het ek net besef dat ek wil graag hierdie boodskap wil ek uitdra, ek wil leef daarvoor. En wel, dit is nou wat bekering betref. Ek weet nie of ek op hierdie stadium moet bijvoeg hoe ons op jou in Rusland gekom het nie. Dan sal ek maar aangaan daarmee. Vertel eerst, weet jy net vir ons iets van jou Suidwes achtergrond of Namibie achtergrond? Ja, ek het in Namibie groot geword. Al my familie is nog steeds daar. Tot Sander 5 toe, daar vanaan in die Parelskool gegaan, toe in Stellenbosch gestudeer. Op Palaborwa gewerk, so ek is gebore in Namibier, Suidwester, baie trots op, want ek is baie lief vir die land, baie lief vir die mense van Namibie, ons het nou weer so'n bietjie gaan kuier rondom Kersfees daar by hulle, so ja, ek is Suidwester in Murgenbeen. Moet jy ons vertel, hoe het jy nou in Rusland beland, want ek kan nou nie mooi die ding indink, die sand of droe wereld Suidwest of Namibie, en die ijswereld van Rusland, vertel bietjie vir ons, hoe het jy gekry Rusland toe? Anton, ja, dit was ook totaal sonder my eie idees gewees. Op daardie stadium was my plan of my om vir die Here te gaan werk was om terug te gaan na Namibie toe. My pa het op daardie stadium die plaas vir ons beskikbaar gestel en ek het gedog, ek gaan terugkeer boerdery toe en van die plaas af miskien maar in die omgewing geestelike werk doen.
Maar in een gesprek met mijn pa heb ik besef, die deur is toe. Hij wil niet, ik moet mijn plaas voor zoiets gebruiken. Dat is nog voor die deur rechtig in sy leven begin werk het. En ik heb me net begin bid. Ik heb net gevraagd, Heer, ik is bereid om ingenieur te blijven en te werken. Maar als daar een andere roeping is, ik zal me net wachten en kijken hoe die Heer lei. En die eerste aanleiding van iets anders was in het dienst in die Trigardkerk. Ik kan nou niet zijn naam onthou nie. Dit sal later bykom. Met iemand kom preek by ons in die kerk en hy het ons die verhaal vertel van Japanse reaksie na die Tweede Wereldoorlog toe Japan Amerika met die twee atoombomme gewen het. Het volgens die man se storie het hy gesê die Japanese het die Weste gevra om Christene te stuur, want hulle het gevoel dat die Westerse godsdienst is dan sterker as hulle sin. Kom vertel ons van julle godsdienst. En die generaal MacArthur van die Amerikaners het blijkbaar die uitnodiging bekend gemaakt, maar op uit het daar iets 250 mense uit die hele Westerse wereld gereageer op dit. En het gesê, dit is baie hartseer, want Japan kon nou Christen land gewees as die Weste regte gereageer het op so'n opening. Nou, al wat ek gedoen het aan die kerk, ek het net gesit en gesê, Here, as ek in so'n tyd gelewe het, wat die heidense land sy deur oopmaak vir die evangelie, 3 maande later was ons weer by een sendingkonferentie gewees, na by Warmbad, en toe praat die man weer daar, Marilou, daar sê my vrou nou sê na Marilou, het in die oud Sowjet-Unie gaan toer, want die grense was toen al oop, hulle was in Rusland, Oekraïne, en onder andere in Belarus, daar waar ek begin het toen ook. En hy vertel toe vir ons van die grense is oop, en hy sê die verhaal van die Russische adjunkt minister van opvoeding of onderwijs, het ook een uitnodiging gemaakt naar die Weste toe, en omdat hulle nou 70 jaar gesê, daar is geen God nie, en toch besef hulle was verkeerd, hulle systeem werk, hulle wil weer graag hoor van die evangelie, en hy het een getal genoem van hulle vraag vir 25.000, dit het ek nog net by hom gehoor, ek het. En hy het die verhaal vertel van die man wat 25.000 christenen nooi, en toe sê Marilou net, as daar iemand is wat voel dat die Here hulle so te roep, gaan bid vanaand daaroor, en ek gaan bid die aan, ons is nou by sendingkonferentie, maar ek het glad nie Rusland nog ooit in my gedagtes gehad nie. En terwijl ek die aand gaan bid daaroor, was het net so in breekdele van secondes, ek vir die Here vra wat daarvan, en so, as die Here sê, maar jy het reeds beloof om te gaan, jy weet, en dit kom, en dan skrik jy en sê, maar nee, wat ek, oeie, ek het daai aand gesê, aanduiding wat ek gekry, dat die Here my in daai richting wil, maar in elk geval, ek het toe vir Susan gevra, om ook net te bid oor die saak, maar ek het glad nie van gesê van die Rusland idee nie, want dit was nog met my eie, en so week of wat later, toe kom sy terug, en sy toe met iemand contact gemaakt, en die persoon het net uit die blauwtijd gesê, thuis met Rusland toe gaan, en sy sê, man, dis al wat ek gehoor het hierdie week, ek hoop nie, ek krap jou kaarte door mekaar, maar ek wil dit met jou deel, en nou, dit was my nogal een redelike sterk bevestiging, dat die Here toch dit van hom afkom, en nadat het ek aangehou bid, totdat het rechtig seker geword het, later het ek met Dominee Jaap dit gedeel, tot hulle oortuig was daarvan, en toe te vriendin van my gebel op een stadium, toe het al bekend word, ons wil Rusland toe gaan, Rusland is nou maar die hele Sowjet-Unie wat ons gedacht het, en sy sê toe vir my, Thys, die preek een Russische prediker by ons, kom luister, het is in Benounios, daar hy was er gewees, en toe ons gaan luister, toe was dit Johannes Reimer, wat van Rusland afkom, hy preek in Engels, maar hy kan ook Russisch praat, en ons gaan praat toe met hom na die tyd, en toe bied hy vir ons aan, hulle sending was bezig om in Belarus ou Weermacht basis te omskep vir kinderkamp. En toe sê vir ons, as ons wil kan ons saam met hulle soon toe gaan, dat ons die beginpunt het, en dan kan ons daar vanaf besluit waar die en verder. En dit is op jou en toe ons in Belarus beland het. Hoor jy, Anton? Thys, was jy toe al gedruk? Dankie, sir. Anton, kan jy my hoor? Ek kan jou goed hoor, jy sê toe al op die lucht. Was jy toe al
getroud? Ja, in die tijd van mijn strijd oor, om mijn werk te los en voltijds vir die Here te gaan werk, het Antoinette op die toneel verskyn en dit het my strijd toe nog een beetje groter gemaakt. Tot ek besef het, die Here sê vir my, denk ek kan vir 1% sorg, maar ek gaan nie vir 2% kan sorg nie. So ons het getrou einde 93 en juni 1994 het ons in Belarus aangekom. Thuis nou, wat het jy gedink gaan jy in Rusland doen? Jy gaan nou na die Weermacht basis toe, wat het jy nou gedoen, weet jy gaan nou soon toe, vertel ons. Anton, ek moet jou eerlijk sê, ek het nie geweet wat om te verwag nie, ons het nie geweet hoe dit gaan wees, daar absoluut niks, ons was nie voorbereid wat die situasie en omstandighede daar was nie. So ons plan was maar net om so gauw as moontlik die taal te leer, dat ons net kan communiceer met die mense en dan maar kyk wat er mate jy die evangelie kan verkondig. Wat ek moet bysê is, ek was maar baie naïef en ek was seker ook maar baie oortuig van myself of ek weet nie wat nie, maar ek het reë mense van Jesus gaan praat, daar gaan daar herlewing uitbreek of daar gaan massa bekerings wees en so aan. Maar dit was toen nie so nie. Maar tenminste het ons die taal aangeleer, dat ons so binnen een jaar kon ons al vrylik met mense communikeer, en ons kon al, ek kon al begin preek selfs. Seker maar nie heeltemal alles recht gesê in Russies nie. Maar ja, ons het nie geweet wat om te verwag nie, ons het maar net gegaan en gekyk hoe die pad opgaan voor ons. Goed, nou jy, vertel ons hoe jy die taal aangeleer, want Russies is totaal anders as wat jy so gedink het, miskien daarom die Nederlands en die Duitse wortels van Afrika. Ja, Anton, ons het natuurlijk nie geweet wat is die Russische taal, nou het ons een Russische kinderbybel gehad, maar die skepters beteken nie, maar ek het Latijns op school gehad, so, en ek onthou die onderwijzer het altijd vir ons gesê, jy kan nie meer Latijns praat nie, hy is te moeilik, want al die werkwoorde byvoeglike naamwoorde, alles word die hele tyd gebuig om aan te pas by die tyd en by die geslag en al die goed. En toe ons nou begin met die taal, toe kry ons vir ons onderwijseres wat net vir ons kan verduidelik in die begin, hoe werk die grammatika en hoe spreek jy die woorde uit. En toe sy die grammatika begin vertaal, en ek sien maar dit is net soos wat Latijns is. Toe sê ek van toe net, maar ons sal nie hierdie ding ooit kan praat nie. Jy weet, dis net te moeilik die grammar buig net aan mekaar en elke dis net hopeloos te veel, is oorweldigend. Maar die voordeel was dat ons kon eintlik met niemand anderster, ons kon met niemand Afrikaans praat nie, dis verseker. Daar was 'n paar mense op die basis, 'n paar Amerikaners, daar was Duitsers gewees, so ons kon 'n bietjie Engels praat met iemand, maar die oomblik wat jy in 'n winkel woorde wat jy het gebruik, en hulle het dit baie, baie mooi hanteer, dus niemand het gelag vir jou as jy sleg praat, ek denk, dat was altyd waardering, dat jy probeer praat, en dit was die beste school, jy moes net eenvoudig, die bietjie wat jy al geleer het, moes jy toepas elke dag, so dit was letterlik, ek onthou op daai stadium met ek, ja? Ek denk jy moet jou beeld afsit, hulle sê jou bandwydte is te starig, sit net jou beeld af, dan luister ons net na jou, Gustav sal wel jou foto op die scherm sit later. Dankie, Gustav, gaan vir jou afsit, Thuis, hoor. Dat is hy. Dankie, hy is af. Die klein kamerik het ek gedruk. Oké. Ja, goed. So, jou onderwijsres sê vir jou, verduidelik vir jou die grammatika werk. Nou, wie het eerste geleer, jy of Antoinette? Nee, ons het saam geleer. Haar voordeel was, sy kon met die oor hoor. Sy kon een woord hoor, en dat sy precies gehoor, maar ek moes hom eers neerskryf, laat ek die letters sien, en dan hoor ek hom lekker. So ons het verskillende maniere geleer. Ek denk sy het vinniger, sy is meer taal aangeleer, ek moes maar meer werk in sit. Maar ons het elke dag, het ek met my lysie van 10, 20 nieuwe woorde, het ek gewerk op die dak, as ons daksteels lee, en dan as ek by paar woorde deurgaan, roep ek jy ookies wat saam met my werk, sê ek luister, kom spreek gauw my hierdie woorde uit, dat ek hoor hoe klink hulle. En as ek marg het, dan leer die lysie langs my. So elke dag het jy jou nieuwe woorde wat jy moet memoriseer. En dan natuurlijk die grammatika, hoe om dit te gebruik in die praktijk. Goed.
Kom ons gaan bykie, net so bykie verder, Thys. Wat sou jy dink? Wel, wat het jy nou geleer? Wat is die groot behoefte van die mense in Rusland? Anton, ja, dis een baie goeie vraag. Kom ek sê eerstens, hulle fysische, nou nie geestelik nie, hulle fysische behoefte, sou ek sê, is net om onder die juk van die communistische gedachte uit te kom. Kijk, ons is nou nie meer suiwer communist nie, dit is eintlik nou een skelm communisme wat nou daar gebruik word. Hy is onder die skyn van kapitalisme, van godsdienstvryheid en so aan, maar dit is eintlik maar een magspeletjie, dit lyk net of het so is. So dis die een ding wat ek vir hulle begeer, dat die mense kan uitkom uit in 'n normale systeem in. En dan, interessant genoeg, as ek het geestelik sou noem, wat hulle grootste behoefte is, dit mag nou snaaks klink, maar dis nou na 'n kwart eeuw se lewe daar, sou ek sê die grootste behoefte van die nie-gelowige volk, is dat die Christen-evangelie kerke, as ek het nou half kras kan uitdrink, sal ek sê, hulle nonsens moet los, om onder mekaar te beklei. Want regtig, ons sal nooit regtig krag in hulle, onder hulle hee, as ons nie kan in mekaar kan leer aanvaar nie. Dit lyk my asof die Christen amper soek vir redes, hoekom elke groepie uniek is bo die ander, en hoekom die ander moet verkleineer en so aan. En dit het ook as gevolg daarvan het dit 'n redelike invloed op ons bediening ook gehad die afgelope klompie jare, dat ons regtig stry daarvoor om vir mense te help om te verstaan wat goed is nie belangrik nie, maar miskien kom ons later terug daarna. So wat ek sou sê is die hoof geestelike behoefte van die hele volk, is dat die Christenkerke weer deur eenheid en liefde vir mekaar en die waarheid in Christus alleen, dat dit die boodskap sou wees vir die res van die wêreld in ons kan sien. Is, ons het altyd die indruk gekry hier van die buitenland af, dat die orthodoxe kerk in Rusland nie baie evangeliese kerk is nie. Was ons indruk reg? Ja, heeltemal. Daar is niks evangelies in die kerk nie. Daar mag miskien 'n paar woorde, uitdrukkings en sulke tipe goed wees, weet, Jesus is oral op die prentjies en soan, maar regtig niks daarvan nie. Inteendeel, Anton, ek sou sê dat as jy die Afrika rou voorvader aanbidding vat met al hulle rituele en goed, dan sou ek sê dat die orthodoxe Christen geloof is 'n Christianized voorvader aanbiddingsgodsdienst. Dis basies dieselfde gees net met Christen benamingen en jasie aangetrek, as ek het so kan uitdruk. En dit is ook waarom die orthodoxe kerk in sy wese baie vyandelik is. Nou, sê vir my Thys, nou by watter kerkgenootskap skakel jy nou in daar? Ek weet jy is eindelijk by die NG Kerk Goede Hoop Rusland, maar by wat geen skakel jy nou in daar? Anton, die evangeliese kerke is basis almal in die baptiste lyn. Nou dan verdeel het natuurlik nie weer in 'n hordes verskillende lyne, maar die groot doop is maar oorheersend. Ek dink nie daar is regtig 'n Belarus klein doopkerke nie, gereformeerde kerke nie. So almal is basis baptiste. Dan kan het nou strek van uiterste charismatiese pentekostels en het verskon verskillende groepe baptiste, wat op verskillende redes weer ook afsonderlik werk. Ja. So die hooflijn is maar die baptiste kerk. Nou, jy het jou eie theologiese opleiding verbeter met die tyd, hoe het jy dit gedoen? Ja, en eindelijk een van die redes waarom ek gaan leer daar is, ons kon nie langer in die land wees as gevolg van ons visum van communitaire hulp nie, want ons is nooit erg daarmee bezig nie, en baie van die ander sendelinge moes die land verlaat as gevolg daarvan, en omdat ons ander optie om met die besigheid te begin of met die plaas te begin bietjie langer vat, het ons dit oorbrug deur te gaan studeer in Minsk by die Baptiste, ek kan in die Baptiste, kom ons sê maar net, ja, die Baptistische Bybelskool wat in samenwerking met die Amerikaners daar gewerk het, weet, Amerikaner wat
Russisch kon praten, was een van ons hoofdocenten geweest. So ek het vir 'n paar jaar, is nie voltydse leering, jy moes so 4 keer in die jaar so toe gegaan het vir 'n week lang. Vir 'n paar jaar. Vertel ons, hoe lyk jou en Antoinette se typiese dagprogram nou? Ja, dit verskil maar soos wat die tyd aangaan. Omdat ek die plaas het, wel, in die oggend 6 uur staan ek op en dan ek my stilte tyd tot so half 8 in die oggende. Dis my die belangrikste en daarvanaan is dit gewoonlik maar die plaaswerk wat ander kry, hang af van wat die seisoen is. Of dit nou winter is wat die diere gevoer moet word en of dit somer is wat op die lande gewerk moet word. En as dit afgehandel is of dit moet 'n bietjie op sy staan, dan kom die geestelike werk by geestelike werk. Ons prediking is hoofsaaklik Sondag met verskillende besoeke, hang af van uitnodigings, mense wat ons ken, om hulle te gaan besoek. Antoinette dan ook weer, sy is nou klaar met haar studies, so sy was redelik besig die afgelope paar jaar met haar studies, Christen sielkunde, berading, so sy het nou klaar gemaakt, so sy is ook nou baie besig om vrouwengroepen te besoek, sy het 'n hele paar kliënte wat met sy gereeld werk, mense wat, wat noem jy dat, 'n sielkundige probleem het van depressie, allerhande verskillende dinge. So sy het nou met die virus vir uitbreking, het sy baie oor internet gewerk met die groepe, met die mense besoek, of mense kom na ons toe, of kinders kom na ons toe. Ja, so ons dag is maar nie, is nooit standaard nie. Dit hang maar af van wat die deel van die seisoen dit is. En somer is daar kinderkampe wat ek bywoon. Ja, so daar's, ek kan nie 'n standaard dag noem nie, dis soos die geleenthede maar opkom. Nou, hier gaan jy in die vreemde, jy is in Rusland, julle kinders wat Afrikaans is, moet nou in die skole kom, en ek weet dat nou gaan studeer by die universiteite, hoe het julle dit beleef? Ja, ons, dit was natuurlijk maar een groot vraag, of die kinders hoegenaamd sou kon gaan studeer, as gevolg van ons homeschooling, sou hulle gereed wees, sou hulle toelating kry, en dan ook natuurlijk die finansiële aspek, maar die heren was van soet gewees, my pa het in 2014 het hy gesterf, en hy het nou specifiek vir my kinders geld geloos vir hulle verdere ontwikkeling, en dit was nou net mooi genoeg vir hulle studies. So ons kon toe nou die seuns Pretoria toe stuur, hulle het nou klaargemaak, ons baie dankbaar dat hulle daarom kon aanpas, het lyk my dit was maar moeilik die eerste jaar die aanpassing van homeschooling op die universiteit toe, en Rosani is nou in Amerika bezig om ook bedrijfsingenieurswese te studeer. Maar dit was ons aanpassing, om die kinders te laat gaan, dis ver, ons weet, hulle kan nie makkelijk huis toe kom nie, maar hulle het goed aangepas, en omdat dit met hulle goed gegaan het, was dit vir ons ook baie makkeliker gewees. Jy kom toch elke jaar, of jy probeer gereeld Suid-Afrika toe kom, ek wil graag weet, wat sien jy as jy in ons Suid-Afrika kom? Sien jy, vir jou as Christen, wat sien jy daar? Ja, Anton, ek wil daarom net sê, ons wil graag, hoekom ons Suid-Afrika toe kom, ons wil graag ons mense weer sien, ons geestelike gesinne, ja, en ook my familie, ja. My ma is die enigste oorlewende van ons ouers. Ja. So ek probeer haar elke jaar sien. Wat ons sien hier, ja, die eerste ding, jy kan het nie mis nie, is natuurlijk die geweldige toename in sekuriteit, hoe mense leef hier. Ons het gesien hoe dit erger en erger word, alles is veiligheidsheinings en elkeen. Tweede ding wat ek oplet is, ach, jy kan sommer as jy in die dorp opry en jy sien die dorp is vuil, weet jy, daar is nie leierskap nie. Dit is toch maar die leier wat bepaal hoe sy plek lyk, dit is toch maar sy gesig. Jy kan sien daar is swak leierskap oorheersend. Maar dan die ander ding wat my positief is stede, ek tot bekeerde gekom het in 91. Ek wil nou, dit was die tyd wat ons as christene nie makkelijk oor Jesus sou gesels het in ons privaat gesprekke nie. Weet, godsdienst was iets beperk tot, maar soos ons in Suid-Afrika aankom, besef jy dat daar is toch een ontwaking. Ek sien in my familie, ek sien in ons vriende, dis daar is een baie makkelijk, groter mak
moeilijkheid om godsdienstige gesprekken te hebben, om oor die Here te praten. Het is niet so vreemd soos wat het, sê maar, 30 jaar terug was nie. Keer en meer wakker word, vryer word. Ja. Ek is natuurlijk blij daaroor. Sou jy dink dat die kerk in Suid-Afrika is wakker genoeg om sy geleenthede raak te sien, of dink jy ons staan miskien maar bietjie daar in watertrap? Ja, ek dink nie ons is wakker genoeg nie, André, Anton. Ek dink bijvoorbeeld, as ons kyk na al die krisisse wat in Suid-Afrika plaasvind, dit voel vir my asof die oorheersende Afrikaner volk nog nie agterkom waarom ons deur dit alles gaan nie. As ek net 'n kort voorbeeld gebruik, weet die Israel volk kom uit die Babyloniese ballingskap terug, en dan doen hulle precies dieselfde wat hulle in ballingskap laat gaan het. So asof dit nie tot hulle deur gedring is, hoekom het dit gebeur nie? Dit voel vir my, ja, asof ons hoop maar dit gaan oor, ons hoop dit word beter, maar ons koppel dit nog nie geestelik nie. Dus dis maar my gevoel. Ja, Thys, ek wil ook vir jou vraag, die COVID-pandemie het nou eindelijk die wereld in een greep, maar ons was verras om te hoor dat Rusland die eerste vervaardigers van eindstof geworden. Hoe beleef julle die COVID-pandemie? Ja, en die eerste verandering wat by ons is, wat, die verskil wat ons het, wat julle nie het hierin, is ons is nooit deur 'n lockdown nie. Ons, Rusland wel, onthou net, ons is in Belarus is tussen Rusland en Poland, ons is 'n onafhanklike land. Rusland is wel vir baie lank met die lockdown, ek weet nie hoe dit oorleef nie, maar ons het nie, en ek is baie dankbaar daarvoor. Die president het net gesê, hy het dit so rof uitgedruk, en sê, man, ek kan julle allemaal op die lockdown sit, maar wat gaan julle vreet in die herfst? Wat gaan julle eet? So, ons het maar aangegaan, miskien het hulle bietjie inligting vir ons weggehou, ek weet nie. Soos ons inligting gekry het oor die internet, deur YouTube, het die mense maar versigtiger begin optree. Maar ons eerste vlaag was nie so erg nie, ook maar soos by julle seker nie te erg nie. Maar nou, ons tweede vlaag begin nou al afneem, maar hy was heel wat erger. Met die eerste vlaag het ons gehoor van mense wat dood is, maar dit was maar ver van jou af. En nou met die tweede vlag het dit nader gekom, ook baie meer. Een van die mediese mense wat ons ken het gesê, dit is, mense word baie meer mense word siek, en hulle word ook erger siek as by die eerste vlag. Nou, wat die eindstof betref, wel, ek kan nou nie vir jou akkurate mening gee, ek kan maar net sê hoe die volk voel daaroor. Daar is 'n totale wantroue daarin. Die mense is so bang vir daai eindstof, hulle glo daar is iets in versteek, en die regering wil iets met die mense doen daardeur, so daar is 'n totale wantrouwe in die eindstof. Ek het onlangs gehoor dat in Moskou is daar 'n redelike, baie groot optogte gewees, protes teen die ontvang van die virus, so dat dit moet glad nie gedwonge wees nie, dat elkeen moet kan self kies. Ja, so die volk is nie baie ten gunste daarvan nie. Thys, ek wil net so'n bietjie ratte oor sit en anders onderwerp toe beweeg. Hier het jy nou gegaan van Suid-Afrika af, en jy het jou lewe aan die Here oorgegee, jy het die verwagting gehad, jy gaan 'n verskil maak, maar wat het jy nou geleer oor volharding? Misschien moet ek vraag, wat het jy geleer oor jou eie verhouding met die Here, en vooral dan die saak van volharding? Ja, ek kan amper vir jou sê, dankie vir die vraag. Oor my eie verhouding met die Here, kan ek vir eerlikwaar sê, ek het redelik, as ek die Engelse uitdrukking kan gebruik, self-righteous in Belarus aangekom, as gevolg van verskeie redes. Ek gaan niks daarvan noem waar ek het opgetel het nie, maar ek het, my verlossing in Christus het nog afgehang van die hele klompie goed wat ek ook moes reg doen. En as gevolg daarvan was ek maar baie hard. Het is iemand met my nie saamstem nie, dan was hy, daar is hy nie baie plek vir hom nie. Jy verloor jou liefde vir mense, ek dink jy weet waarvan ek praat. So wat ek geleer het in die proces, omdat ek ook in Belarusland te doen gekry het hiermee, weet, ek het die medisyne wat ek vir ander mense uitgedeel het, het ek ook self van ander, miskien nog in 'n erger maat ontvang. As ek net een klein voorbeeld kan gebruik,
Ek was genooi na kerk toe en ek het my trouring aangehad. En ek het geweet in hierdie kerk is die trouring 'n baie groot sonde, maar om een of ander rede het ek besluit ek gaan hom nie afhaal nie, ek gaan hom net verduidelik. Maar belangste rekord te maak, ek was na twee, ek moes my trouring vat en ek moet hom weggaan van hulle af en ek moet nooit weer terugkom daar toe, want ek dra 'n trouring. Nou, die evangelie wat ek verkondig het op daai stadium, daar was al 'n draaipunt in my lewe. My draaipunt het al in 97 plaasgevind, wat die Here my opgemaak het. En ek onthou toe ek terugry het op die trein van daai diens af, het ek net vir die Here gesê, ek vermoed daar is nog van hierdie goed in my lewe ook, asseblief haal alles uit. En ek kan eerlikwaar sê, vandag staan ek met die evangelie, waar het is Christ alone. Ek het niks dring daarop aan dat mense moet verstaan wat is regtig belangrik en al hierdie ander goed is nie so belangrik nie. Ons mag verskil daaroor. Al hierdie, ek dink julle noem dit die randsake. Jy moet weet wat is randsake, wat is kernsake en as dit 'n randsak is, dan moet jy jou broer lief hê, jy moet hom aanvaar, jy moet jou eenheid met hom bewaar. Die Here verwag dit van jou. Net op kernsake en die kernsaak is basies maar verlossing is deur genade in Christus alleen. Dit is waar ons vas staan. As mense wil iets begin byvoeg, dan skop ons teen. So ek is ongelooflik dankbaar dat die Here my hierdie pad gevat het. Al hierdie onnodige valsgoed wat eintlik maar ons Christendom suur ding maak, uit my lewe uitgewerk het op 'n pynlike manier, partykeer makliker, partykeer moeiliker. Dat daar mense is wat bereid is om dit in te sien. En soos dit by my ook maar 'n lang stryd was om my te los te kry van hierdie goed, my oortuig te kry dat hierdie goed is nie so belangrik nie. So sien ek maar dit is by mense ook maar nie maklik om van die goed waarmee hulle groot geword het. Ek sê altyd julle het hierdie goed ingedrink met julle moedersmelk al. Ek verstaan dit is moeilik. Maar jylle sal moet verstaan, hierdie goed is nie regtig vir die Here so belangrik as wat jylle dink nie. So ja, dit is my verhouding met die Here. Ek is my net oneindig dankbaar. Ek kan geen eer daarvoor vat nie. Dit is die Here dit gedoen sonder dat ek het vir hom gevra het. Ek het nie geweet ek het dit nodig nie. En dan wat ek geleer het oor volharding, ja, wat die plaas betref, wat die bediening betref, daar was niks makliks nie hoor. Dit is lekker gewees, maar dit was nooit maklik nie. Alles is maar met probleme en goed. Maar ek onthou, ek het al klomp keer vir my vrou gesê, as die Here my wil stop, dan moet hy dit absoluut onmoontlik maak. Hy moet nie dit moeilik maak. Moeilik is net 'n uitdaging, want dit nie as die Here sê, hy stop nie, moet hy dit doen nie. Moeilik is 'n uitdaging. Dit moet absoluut menslik onmoontlik word dan en vir my wys dat hy wil ek met 'n ander rigting kies. So, byvoorbeeld as mense vir my sê, maar jy sal seker dan sê die Here baie duidelik sou moet lei. Dit sal nie sommer net 'n maklike besluit wees nie. Hy het my soontoe gelei, hy sal my weer moet teruglei en dit sal moet baie baie duidelik wees of dit sal moet onmoontlik wees om daaraan te gaan. Ek sal nie terugkom net oor dit moeilik word aan die kant nie. So ja, dit is maar my les wat ek geleer het oor volharding. Thuis, ek is jammer, ek het nou so min van Antoinette gemaakt, waardering vir julle al twee. En ons gaan nou aan die einde van ons gesprek kom, maar verskriklik dankie vir julle tyd. Ek gaan jou nou weer skakel op die selfoon, maar hiermee is ons vergadering dan verby. Ek sien net mense het hier geskryf, sê groete van Johan en Koeksela af. So ja. Ons gaan baie dankie daarvoor. Dankie vir jou saamwees met ons vanaand. Ek gaan nou op die landlijn skakel, baie dankie hoor. Baie dankie, Anton. Baie seën vir julle ook. Dankie.